Smaak die Bybel oop by Eksodus hoofstuk 3. Eksodus hoofstuk 3. In ons bestudering van Eksodus 1 tot 12 het ons geleer dat die Here nie van sy volk vergeet het nie. Israel in Egipte land kry swaar hulle aanskou 'n kindermoord. Ons lees en daardie moord word een van die seentjies se lewe gespaar en hy kry die geleentheid om groot te word vir die eerste paar maande selfs 'n bietjie langer by sy eie moeder, daarna in die paleis van die koning. Dan sien ons verder dat hierdie seun verflig op ouderdom 40 nadat hy Egipte naoor doodgeslaan het hy bevind homself tans in Midian waar hy vir homself 'n nuwe lewe al gevorm het vrou met kinders hy pas skaap op hy pas vee op voordat ons lees kom ons bid saam Almagtige en barmhartige God. Dankie Here dat ons U kan aanroep. As die God van hemel en aarde, 'n e ewige God, soos geen ander met niemand vergelykbaar altyd daar. Groot, almagtig. Daarom pleit ons nou Here waar ons die woord wil lees dit wil oordink dat u 'n besonder ons ook nou sal begunstig om te hoor wat u sê sodat ons kan doen wat u vra sodat ons kan begryp laat ons verstand verlig wees volgens u genadige wil in Jesus naam amen Syredes so 3 vanaf vers 1 En Moses het die kleinvee opgepas van sy skoonvader Jethro die priester van Midian En toe hy die kleinvee agter die woestyn gedryf het kom hy by die berg van God by Horeb Daarop verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam uit 'n doringbos En toe hy weer sien brand die doringbos in die vuur maar die doringbos word nie verteer nie. En Moses sê laat ek tog nader gaan en hierdie groot verskynsel bekyk waarom die doringbos nie verbrand nie. Toe die Here sien dat hy neskuurig naderkom roep God na hom uit die doringbos en sê Moses Moses en hy antwoord Hier is ek. En hy sê moenie naderkom nie. Dra nader jou skoene van jou voete af want die plek waar jy op staan is heilige grond. Verder sê hy ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob. Toe het Moses sy aangesig verberg want hy was bevrees om God aan te sien. En die Here sê Ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egipte is en ek het hulle jammerklagte oor die drywers gehoor. Ja, ek ken hulle smarte. Daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van die Egipteneers te verlos en hulle te laat optrek uit daardie land na goeie en wye land, na 'n land wat oorloop van melk en heuning, na die woonplek van die Kanaaniete, die Hetiete, en amorite en peresite en jebite en jebusite en nou kyk die jammerklagte van die kinders van Israel het tot by my gekom ook het ek die verdrukking gesien waarmee die egiptenaars hulle verdruk gaan dan nou heen dat ek jou na farao kan stuur en lei my volk <coughs> verskoning en lei my volk die kinders van Israel uit Egipte uit maar Moses het tot God gespreek Wie is ek dat ek na Farao sou gaan en dat ek die kinders van Israel uit Egipte sou lei En hy antwoord Ek sal met jou wees en dit sal vir jou beteken wees dat ek jou gestuur het as jy die volk uit Egipte gelei het sal julle op hierdie berg God dien. Ek hetal vers 12. En hy antwoord: En ek sal met jou wees en dit sal vir jou beteken wees dat ek jou gestuur het. As jy die volk uit Egipte gelei het, sal julle op hierdie berg God dien. Geliefdes in ons Here Jesus Christus. Wat beteken dit om op die regte plek op die regte tyd te wees? Wat beteken dit om jou lewe te geniet? Gemaklik te wees met jou huidige omstandighede. Al twee stellings spreek van tevredenheid en met gemak en rus in jou gemoed. Moses 'n man met die ouderdom van ongeveer 80 jaar is nou al 40 jaar in Midian. het nie sy lewe veel word daarvan nie gesê nie behalwe dat hy vee oppas. Ons weet dat hy 'n gesin het. In een dag soos hierdie het vir hom aangebreek dat hy maar weer uitgaan die vee vat na haar na weiding is, soos 'n goeie herder sou doen. Neem maar die vee waar die vee moet kom. Maar die dag sou anders wees was al sy ander dae Moses vind hy stap en hy kyk wat sien hy hy sien 'n bos wat brand maar hy sien nie 'n bos wat uitbrand nie hy stap nader want wat 'n snaakse ding om te sien iets brand maar dit word nie verteer deur die vlam wat dit brand nie hy stap nader om te kyk wat sou dit wees iets wat hy nie ken nie en hierdie is een van die heerstondontmoetings wat Moses het met die almagtige God wat hom destyds daar uit 'n vuur uitgetel het lewend bewaar het 'n bly plek gegee het en nou homself aan hierdie man uit die water getrek soos sy naam beteken nou wys wie is God Moses sou hierdie dag nooit vergeet nie hierdie sou 'n besonderse dag in sy lewe wees want so sy naderst om te kyk kom die stem van die Here na hom Moses Moses is eerstens vreemd om te sien 'n bos brand en brand nie uit nie om jou naam te hoor sonder dat jy weet daar is iemand en hy sê hier is ek En dan die fermaning. Moses trek die skoene van jou voete af vers 5. Want die plek waar jy op staan is heilige grond. Trek die skoene van jou voete af. Heilig is 'n woord wat hier verskyn. 'n Woord wat van hier af in Israel se geskiedenis verskriklik baie sou beteken. En hier begin ons al beleef wat dit beteken om in God se teenwoordigheid te kom. Ons sit vanoggend in 'n diens wat ons noem 'n ere diens. Hierdie is God se ontmoeting met ons elke week. Op 'n dag eenkant geplaas vir hom. Ons praat van 'n heilige dag. Ons praat van die tyd as heilige tyd. Ons praat van die God wat in ons midde is as 'n heilige God. En jy hoor die woordjie woord heilig heeltyd gebruik word. Moses, trek uit jou skoene. Die plek waar op jy staan is heilig. Want God is hier teenwoordig. 'n Bepaalde aspek van respekteer die God met wie jy nou te doen kry is wat die Here van hom vra. En Moses skrik. Moses skrik. Want God is dan hier. Kan ek bly lewe as God hier is? Iets wat ons as mens vandag nie eers aandink nie. Kan ek in God se teenwoordigheid by 'n erediens wees en bly lewe? Ja. Ons vervolg van die genade van God wat hom deur sy Gees openbaar het, is sy woord lewegewend. En ons kan in sy teenwoordigheid verskyn. Maar ons kan sy aangesig nie sien nie. Want die wat sy aangesig sien, sal sekerlik sterwe. En daarom het hy sy seun gestuur sodat ons sy aangesig kon aanskou die liefde van God kon ervaar en beleef vir God is hierteenwoordig daarom kry hy die naam Immanuel God met ons daarom het hy kom woon en Johannes dan geskrywe onder ons Johannes 1 want Immanuel moes hier wees soos Moses Immanuel beleef het moes hy hom onder ons kom tuis maak dat die wêreld hom kan sien vir wie hy is. Moses kry die eerste blik van 'n vuur wat voor hom brand en nog nie verteer nie. 'n Vuur wat al reeds in Genesis verteer het. God is hier teenwoordig, Moses. Trek uit jou skoene en weet met wie jy te doen. En dan die troos. Ek is hier, almagtige God. Want kyk na sy openbarmaak. Ek sal die vuur maak wat nie kan geblus word nie. Ek sal die vuur maak wat nie noodwendig gaan verteer nie. Ek is groot, jy is klein. Ek is magtig, ek is almagtig. Jy is sonder vermoë van mag. Ek is sterk, jy is swak. Hier staan die God voor ons wat homself as die reuse agtige God openbaar. En dan sê hy die volgende: Ek is die God vers 6 van jou vader, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob. Ek is die God van jou vader Abraham, van Isak, van Jakob. Hierin verbind die Here 'n ganse geskiedenis. En hou Genesis 15 elke week in gedagte. Want die Here is besig om Genesis 15 heeltemal oop te vou, in te kleer, 'n datum, 'n tyd en 'n uur aan elke woord te gee. In Genesis, in Eksodus 1 tot 12 word dit so oopgebreek stukkie vir stukkie Ek is die God van Abraham. Abraham het daar gestaan uit by die stykke vleis. Ek is die God wat met Abraham gepraat het. Ek is die God wat vir Abraham gesê het, jy sal 'n nageslag hê. Jy sal 'n bly plek hê. Ek is daardie God wat hier vir jou staan, Moses. Hier is ek. Ontbloot sodat jy iets van my kan sien Hoe kan hy God wees? Ek ken jou vader Abraham. Ek ken jou vader Isak en ek ken jou vader Jakob. Ek ken die seuns waarvan jy uit die stam Levi kom. Ek ken julle. Ek ken julle baie goed. Kan jy dit so goed sê vers 7? Ek het dit duidelik gesien dat daai ellende is in Egipte. Moses, jy kom mos van Egipte. Jy het dit ook gesien. Jy het daarvan weggevlug. Ek het jou gesien. Ek het die ellende gesien van jou broers en jou susters en jou families. Ek het dit gesien. Ek het alle jammergeklagte oor die drywers gehoor. Met ander woorde, hy jammergeklagte oor die mense wat jou swaar laat kry. Ek het dit gehoor, sê die Here. Hulle gebede het opgestyg na my. Hulle trane het gevloei en ek het elkeen gehoor. Moses, luk is nie 'n God wat 'n bos kan laat brand sonderdat hy uitbrand nie. Ek is waarlik lig. Ek is waarlik lewe en ek is waarlik hoop. Daarom Balaam se vers 18. Daarom het ek neergedaal oor sy woorde skat. In Genesis 11 lees ons van 'n gebeurtenis waar mense 'n toren gebou het wat tot aan die hemel sou moet reik. Waar die mense gesê het ons sal nie versprei oor die ganse aarde nie. Ons sal nie doen wat God sê nie. En God het neergedaal om hulle boosheid te aanskou. En verhewe God het neergedaal om die boosheid van hierdie aarde te aanskou. Hulle te verwar en sy wil te laat geskied. Hier sê God, hy het neergedaal om Israel Israel uit Egipte land aan te sien. Die God van hemel en aarde, die God wat so groot is, het bemoeienis gek maak met kleine mense, nuttige mense, verwarde mense moedelose mense om nie net 'n bos te laat brand nie maar om 'n Moses te draai want die Here gaan verder met hom en sê ek het neergedaal om hulle te verlos uit die hand van die Egiptenaars en hulle te vat na 'n goeie land 'n land wat oopgestrek lê, 'n land wat oorloop van melk en honing, met ander woorde 'n land wat goed is vir jou, 'n land wat alles sou jou kan gee. 'n Land wat jy nie kan ontken is goed vir jou nie, 'n groot en 'n mooi land. Daar bly tans mense daar wat ek sal verdryf. Daarvan beskryf hy Josua die geskiedenis. Ek het jou jammer geklagte gehoor van jou volk. Ek het gehoor wat hulle deur gaan. Ek het gesien waar deur hulle gaan. Gaan dan nou Moses dat ek jou na Farao kan stuur. Skielik sê net weer Here. Gaan dan nou Moses na Farao toe dat ek dikkenis van Israel kan uitlei. En Moses is mens soos enek. Hy kom pas van die plek af. Pas ja, 40 jaar gelede. 40 jaar terug. 'n 80-jarige Moses hoor hierdie woorde. 'n 80-jarige Moses sien die bos. 'n 80-jarige word herinner aan wie God is. 'n 80-jarige word gesê, "Wie's jy?" Jesus gestuurde. En die 80-jarige sak terug in sy gemoedsstoestand van 'n waariën Egipte. Maar Here, ek bly nou lekker hier in Midian. Ehm um, dit is half aangenaam om hier te woon. My familie is kalm. Die mense hou hier van my wat ook al jy kon uitdink Moses vir die Here sou kon sê Moses se woorde volgens die skrif wie is ek dat ek na farao sou gaan en dat ek die kinders van Israel uit Egipte sou lei wie is ek is ek groot genoeg is ek sterk genoeg is ek wys genoeg en dan kan ons hom herinner maar Moses Jy ken Egipte. Jy daar geleef vir 40 jaar. Jy ken die toestand van jou volksgenote. Jy het gesien die dag toe jy daardie Egiptene daar doodslaan, het jy geweet wat as die toestand. Maar jy is opgelei en jy het die beste opleiding gehad in die huis van die farao. Jy ken die farao se huis, die wie het werk. 'n regering. Jy weet hoe dit werk. Jy's opgelei na die beste van vermoë. Is jy nie toegewys nie, Moses? Is jy nie toegewys nie? Jy is Want ek het jou gelei tot hier. In die lig van Paulus se woorde in Filippense 4:12, jy ken dit wat goed is, jy ken dit wat sleg is. Jy weet wanneer dit moeilik gegaan, jy weet wanneer dit nie so moeilik gegaan nie. Jy's opgelei. Jy het al die vaardighede gekry. Moses, jy het dit alles. Jy kort niks. In 'n laaste bevestiging. Moses, jy gaan nie alleen nie. Jy gaan nie alleen nie. Ons sien groei in Moses se gedrag van hier teenoor Moses se gedrag in Eksodus 32. Wanneer die goue kalfie episode afspeel en die volk gruwelik in valse aanbidding verval. Net die Here sê ek wissel hulle uit en ek begin met jou nuut. Maar ek trek nie saam met hierdie volk nie. Ek trek nie verder saam het hierdie volk nie. En dan die Here se woorde. Aan Moses skok hom so dat hy sê Here as u nie saamtrek nie trek ons nie. As u nie saam met ons gaan nie, gaan ons nêrens nie. Hierrede die Here gesê vir die eerste maal. Vers 12. Ek sal met jou wees. Ek sal met jou wees. Dit sal vir jou beteken wees dat ons weer hier kom. By hierdie plek by hoor het. By die berg van God sal jy hulle my aanbid. Die Here slaande spykers in daar waar hulle staan. Hy gee vir hom 'n vlag. Hy gee vir hom 'n teken. Hy gee vir hom 'n gedenkmerk. Hy gee vir hom iets wat hy kan onthou. So groot soos 'n berg. En hy sê Ons gaan weer hier staan. En as hy weer daar staan, kry hy die wet. Ek is die God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Dit is Eksodus 20. Dan het God klaar gedoen wat gesê is gaan gebeur. Liewe verbondouers. Wanneer ek kinders in die wêreld bring, die in die Here hulle aan my toevertrou. En ek hulle grootmaak en hulle eerste woorde hoor, hulle eerste dade sien. Dit wat met my gebeur terwyl hulle as 'n seën in my hand is. Hoe ek hulle sien groot word. Dis net genade. dat ek 'n belofte hier af lê dat Here ek sal vir my kind 'n voorbeeld wees. Ek sal voor hulle uitstap soos 'n herder voor sy kudde stap. Ek sal met hulle praat sodat hulle die stem van die herder bly ken. Maar hier ek kan nie alleen loop nie. Ek het U nodig. Wanneer elke verbondsouer op 'n stadium hierdie beloftes aflê. En sommige van ons het nie die voorreg gehad nie. Dit kom doen toe ons kon verstaan. Ja, Here. Ek glo. U is my God. Ek stap waar U stap. En ek gaan waar U gaan. Dan het ons Na die roeping van God geluister, waar hy my geroep het om 'n ouer vir my kinders te wees. Baie van ons antwoord: "Ja, Here, ek glo." En dan neem ons die volgende roeping aan, die een om te stap waar die Here my wil gebruik. Maar nooit hou die Here op roep nie. Hy stap het ons 'n bepaalde pad in 'n bepaalde rigting, oor 'n bepaalde afstand, en hy maak dit vir ons moontlik. Homme net by 'n brandende bos nie, maar 'n tenvolge openbaarde God, soos die skrifte vir ons leer te kan staan en te hoor, ek is die God wat jou voorvaders uit slavernye uitgelei het. Ek is die God van Abraham, van Isak, van Jakob, van Juda, van Dawid, van Christus. Van jou Ek is die God wat elke ouer se hand steeds vashou in tye van krisis en benoudheid. Ek is daardie God wat nooit ophou om te weet hoe dit met jou gaan onder jou jammerklagte, onder 'n jammerklagte wat op gaan in God se oor. Al is dit nie die gebede van 'n moeder nie. En die gebede van 'n vader wanneer ek niks meer vir my kinders kan doen nie. En dan hulle eie paadjies begin stap. En net God weet hoe dit met hulle gaan. Hoe dit regtig met hulle gaan. Maar as hulle klein is, jy kan in jou hand vashou. Is dit makliker. Al het ons hoveel benoudheid. Geliefde ouers, die Here gee vir ons die troos. Ek sal met jou wees. En die teken is nie vandag die berg, berg hoor het nie maar dat hy elke keer ons aangesig kan sien ons stem kan hoor want sy gees is uitgestort en God is hier teenwoordig en dis ons troos soek hom en hy sal hom laat vind Hy maak homself nog steeds bekend. Nabye vind hom. Vra na hom. Soek na hom en wandel saam met hom. Dis die enigste God wat ons nie net deur Egipte kan kry nie, maar in die beloofde land sal hou. Die land wat vir ons wag. Dis die enigste God wat ons daarheen lei. Mag die almagtige God ons troos om dit te kan hoor. 'n stuk genade, 'n groot stuk genade aan elkeen gegee. En hier is vandag die teken. Ek sien nie water. Die bloed van Christus is die enigste hoop. Ek kan by alle plekke stop, maar as ek nie by die Here Jesus kom nie, kan ek nêrens gaan nie. In elke oer dat ons kinders net herinner aan daardie saak doen reg. Laat ons ons kinders herinner aan Jesus, die Christus, die seun van die lewende God, die enigste weg, die enigste waarheid, die enigste lewe, die enigste hoop, die enigste water, die enigste veiding, want hy is die enigste herder. Prys die Here. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, baie dankie Here dat ons U in U grootheid en in U goedheid kan aanbid. Here, dankie dat ons sokopnuut daaraan kan dink dat U wat bemoeienis maak met mense ook bemoeienis maak met ons. Ons dankie dat U in die woord ons leer dat U geen plek moeilik maak om te bereik nie. Geen saak te swaar om te sien nie. En geen krisis te groot maak wat u nie kan uitsorteer nie. Daarvoor dank ons en ons prys u in die goedheid en in die grootheid. Want ek kom toe die eer, die lof en die dank in Christus Jesus naam. Amen.